Gaan, ons het Newton 2, of wel ons Newton wette. Hulle gee vir jou hele prentjie A, B en C. A, B is op een gewone horizontaal en B, C het bietjie van een hellinkje in. Ok, so ons het die prentjie beet. Ok, so ons het A, B, C. Hulle sê dwars deur dieselfde oppervlakte, dit verander nie. Ons het dieselfde voorwerp wat gestoot word oor A, B, C. Ok? Selfe wrywingskoëffisiënt, omdat ons nie die oppervlakte van daar die ding verander nie. So ons kan hierso nou die wrywing, die kinetiese wrywing gaan vergelyk met hierdie AB en BC met mekaar oor dieselfde oppervlakte. En dieselfde voorwerp. So wat jy kan gaan doen is, jy gaan trek gaan jou vrye liggaam diagram as ons op 'n horizontale plat vlak is en as ons hierso op 'n helling is. Ok? So as ons gaan kyk ons vrye liggaam, ons FG gaan af en ons FN. Nou hoekom trek ek net hierdie? Want jy weet met jou wrywingsformule wat ons oulike rympie voorgegee het, is jou wrywing het altyd normaalkrag nodig. So hierso het ons dan nou ons FN daar, maar in die helling gedeelte het ons FN dieselfde as FG per loodreg, waarop die horizontaal is FN FG. So as ons nou wil uitbrei met ons formules, kom ons maak die horizontaal, horizon, het ons dat ons FN is ons FG en ons weet FG is MG. So uit ons wrywing formule, Mika, verander ons FN nou na MG toe. As ons ons helling gedeelte het, weet ons nou dat ons, is dit helling, dat ons FN is nou ons FG loodreg en FG loodreg is MG cos theta. Ok, so net daar, omdat ons 'n hoek het, weet ons, sodra jy enigiets met 'n hoek maal, gaan die waarde kleiner word. So uit ons wrywing formule, Mika, het ons daai nou as MG cos theta. Ok, so uit dit uit kan ons sien dat jou wrywing, jou kinetiese wrywing, maar ons beweging, jou kinetiese wrywing oor die horizon gaan hoe groter wees as dit oor die helling. Ok, so dit gaan vir jou gee dan die regte afleier vir hierdie ene nommer C sal wees. Die matriks hierdie moet jy maar bietjie mooi luister, bietjie geduldig wees. Wat een van die volgende is waar vir die arbeid onderskeidelik deur toegepaste krag as jou opwaartse krag en die netto krag. Nou, hulle het nie vir jou gesê het gewig in nie, maar ek sit vir jou in dat jy toch net dink as ek nou moet netto uitwerk, sal ek moes nou wees toegepas minus gewig. Dit is wat netto beteken. Nou het ons jou geleer, as jy arbeid uitwerk en hulle vra vir jou deur F, dat jy dan daai F, of deur toegepas, nee, deur toegepas, dat jy dan sorg dat daai voetnoot as dieselfde is, dan sal hy so gelyk het. Dit was een opsie, en vir die net, sou jy dan, het ons jou geleer, moet dan so lyk. Dis nie verkeerd nie, dis net nie nou in jou afleiers nie. So is daar nog formules, is daar nog arbeidformules, om dieselfde ding uit te werk. En ja, natuurlijk het jy nog een W-net formule, en hy gaan so. Ek kan weer net uitwerk met delta EK. En hy is nogal daar, waar, so dis een van hierdie twee. Dan het delta EK is delta, noem het K ook, het sal staan so op die inligtingsblad, dat gewone K en EK selfe ding is. So ek sal sê, ek kan daarom na al die twee boonses doortrek. So kom ons gaan kyk na wat sal vir F waar wees. Duidelik nie hierdie ene, want is nie een van my afleiers nie. Maar, geef my nou 'n ander formule waar weet toegepas gaan inpas. En nou is dit iets wat jy gaan moet onthou, dat weet toegepas is 'n nie-konservatiewe krag. En jy het 'n formule vir nie-konservatief. Dit is die verandering in meganiese energie. En meganiese energie is mos eindelijk die verandering van kineties plus die verandering van potentieel. Want meganies is die som van die twee. Maar let wel die verandering. Hoekom sê ek let wel die verandering? Want maak seker, hoekom is die ondersteun dan verkeerd? Want hy praat nie van verandering nie. So hy gaan verkeerd wees. Jy moet baie duidelik vir ons beduie dat jy verstaan dat dit gaan oor die verandering in meganies en dan is die antwoordnommer C.